Indien in die 1960s het ERP-stelsels ontstaan met die fokus op oorvoorraadbeheer en vervaardigingsskedulering. Hierdie vroeë stelsels het die grondslag gelê vir toekomstige vooruitgang en die weg gebaan vir die evolusie van ondernemingshulpbronbeplanning. Die eerste generasie ERP-oplossings het gedurende die 1960s verskyn, hoofsaaklik gefokus op voorraadbeheer en vervaardigingsskedulering. MRP-stelsels, materiaalvereistebeplanning, wat in die 1970s ontwikkel is, het die hoeksteen vir daaropvolgende ERP-vooruitgang geword. Gedurende die 1990s het ERP-platforms verder as vervaardiging gegroei om ondernemingswye bedrywighede, insluitend rekeningkunde, menslike hulpbronne en verkoopsfunksies, in te sluit. Vandag se ERP-oplossings dien as noodsaaklike operasionele ruggrate vir organisasies oor verskillende skale, verenig sakeprosesse en lewer onmiddellike datasigbaarheid vir verbeterde organisatoriese beheer. Hedendaagse ERP-platforms bevat nou toonaangewende tegnologieë soos KI, voorspellende analise en besigheidsintelligensie-instrumente om strategiese bedrywighede te ondersteun. Met die opkoms van internettegnologie in die vroeë 21ste eeu het ERP-stelsels na wolkplatforms oorgeskakel, wat groter aanpasbaarheid en groeipotensiaal bied. Ten slotte, ERP-oplossings het verder gevorder as hul aanvanklike doel van voorraadbeheer en ontwikkel tot gevorderde stelsels wat elke aspek van sakebedrywighede verbind. Hierdie transformasie is aangevuur deur tegnologiese deurbrake en die noodsaaklikheid vir doeltreffende, wêreldwyd mededingende organisatoriese prestasie. Dankie dat u by ons aangesluit het.